Baie dankie dat julle elkeen die moeite gedoen het om vanmiddag in te skakel by hierdie geleentheid, hierdie boekbespreking. Soos dat jy weet, het die baie bekende preek van Jonathan Edwards, Sinners in the Hands of an Angry God, is onlangs in Afrikaans vertaal, onder die titel Sondaars in die Hand van een Toornige God, en is deur Lig en Duisternis Uitgewers uitgegee. Nou, dit is vanmiddag vir my een besonderse voorreg om te verwelkom by hierdie boekbespreking. Elkeen wat ingeskakel het, het die moeite gedoen het om in te skakel, maar dan een baie besondere woord van welkom aan ons twee gaste, internationaal erkende akademici, professor Adriaan Nele. Hy is van Puritan Reformed Theological Seminary. Hy is ook die digitale redakteur van die Jonathan Edwards Centrum by Yale Universiteit. En dan ook professor Dolf Brits, hier uit ons eie Afrikaanse geleerdere. Hy is geen onbekende nie. Hy is ook verbonden aan verskeie universiteite as 'n navorsingsgenoot en ook as direkteurdiens van die Jonathan Edwards Centrum hier in Afrika. So vir hierdie twee manne, broeders, baie hartlik welkom en dankie dat julle tyd gemaak het om vanmiddag saam met ons te kuier. In die redaksionele inleiding van die publikasie The Sermons of Jonathan Edwards, a Reader, beskryf gerespekteerde Edwards kenners soos Wilson Kimnagh en Kenneth Minkema en Douglas Sweeney hierdie preek, Sinners in the Hands of an Angry God, of dan Sondaars in die Hand van die Toornige God, as waarskynlik die invloedrykste preek in die Engelse taal. Nou, ek weet in Amerika vorm hierdie preek wat uit die Amerikaanse koloniale era uitkom in baie gevalle nog steeds deel van kursusse in literatuurstudie op hoërskool en college vlak. En hierdie preek word ten minste in 'n gedeelte daarvan word in die meeste bloemlesings van Amerikaanse literatuur opgeneem. Prof Adriaan, ek wil graag by u begin en u is baie welkom om die vrae in Engels te beantwoord. Ek weet dit is vir u makliker. Maar ek wil graag die eerste vraag aan u rig en vra om vir ons 'n bietjie agtergrond te gee. Wie was Jonathan Edwards en waarom word sy teologiese bydrae so hoog geag? Ja. By dankie Skalk. Edwards is een born in 1703 en died in 1758 in New England. At that time New England was still a British colony. And as such, he should be considered as an Englishman and not immediately as an American. But having said that, he was an intellectual, but primarily a pastor. Very often it is forgotten that Edwards was first and foremost a preacher. And out of his preaching and pastoral context, his work arose. And so when the Great Awakening happened, he was one of the participants in the preaching, in an itinerant preaching occasion, and wrote specifically for one of the services that he would preach the Sinners in the Hands of an Angry God. Although he had preached that sermon in his own congregation without any response, the next time when he preached in another place, a revival broke out, and we have at least 5 different versions of the sermon that Edwards used in various locations, but also with different results. So, what is very important to realize, to understand Edwards, we have to place him in his own historical context. We cannot come with, say, 21st century ideas towards the sermon as such. The sermon, Sinners in the Hand of an Angry God, stands in a long-standing tradition of preaching in terms of his structure, but also in its content. And sometimes the sermon has been identified as a kind of a hell and brimstone sermon, but I think that is not doing justice to the sermon, as it is very gospel oriented, very inviting people to the Lord Jesus Christ. Now, what is so unique, I think, about the theology of Edwards, if we can think about an uniqueness
of his theology. First of all, Edwards was very classical, reformed oriented. He was deeply steeped in the 17th century reformed theology. And at the same time, he was aware of contemporary issues, philosophical developments, the rise of Arminianism, the rise of deism. So on the one hand, he was contemporary relevant, but he was historically informed, particularly by classical reformed theology. And last but not least, what many have identified as an uniqueness in Edwards' writings, this combination of intellect and piety, not one at the expense of the other. So not only an orthodoxy, but also an orthodox orthopraxis. And those two together are, I think, very present in Edwards' theology. Now, having said that, we have to realize that Edwards never wrote a systematic theology. So we don't have a finished and complete worked out thought, theologically speaking. So for myself, I always say Edwards' theology is an unfinished symphony. But to learn Edwards, you have to read his sermons first and foremost, because through his sermons, which is his regular practice in life, his career, we get to know Edwards theologically, but also pastorally, and last but not least, I think also homiletically. So this is a few words of Edwards placing him in his 18th century early New England context. Okay, Prof. Adrian, ek wil graag beweeg na Prof. Dolf toe. Waarom zou je zeggen dat Suid-Afrikaners en in die bijzonder Afrikaans sprekende christenen hier in Suid-Afrika nodig om die meer blootstelling te hê aan iemand soos Jonathan Edwards en die Puritane? En ek wil terselfde tyd eintlik 'n tweede vraag sommer ook aan u gooi. Miskien kan u daarmee inlei. En ek wil vir u vra of Edwards regtig in Afrikaanse kringe enigszins een groot invloed het en in die Afrikaanse theologie en die Suid-Afrikaanse theologie en kerk. Misschien kan jy een bietjie uitbrei daarop en dan kan jy vir ons sê waarom sou jy reken het ons hier in Suid-Afrika een bietjie meer blootstelling en iemand soos Jonathan Edwards en die Puritaanse theologie nodig. Ten spyte daarvan dat ons wat context en tyd betref eindelijk nogal redelike eentje van mekaar verwijder is. Kom ons begin by die eerste vraag, wat ek graag wil stel is, die invloed in die Suid-Afrikaanse kerklike omgeving, Suid-Afrikaanse theologie en specifiek die Afrikaanse kringe. Het Edwards hier een besonder invloed in Suid-Afrika? Kan ons enigszins een aanduiding kry daarvan? Wat sou jy sê? Kyk, jy sal my nou ken en Adrian sal ook weet dat ek begin altyd baie ver in die verlede. Aanvankelijk was Amerika, New York se naam natuurlijk Nieuw Amsterdam, omdat dit een Nederlandse nederzetting was, dus hoekom New England Noord was van Nieuw Amsterdam. Maar die punt wat ek wil maak is dat die koloniale, of eindelijk die wereld van die West-Indiese Compagnie en die wereld van die Oos-Indiese Compagnie, het min of meer in dieselfde tydsgleef binne 50 jaar van mekaar, 25 jaar van mekaar, voet aan wal gesit aan, in Cabo de Bona Esperanza, nou die plek se naam was eers baie later Kaap van die Goeie Hoop, die fort se naam was Fort de Goede Hoop, daar was ook een Fort de Goede Hoop, net noord van Nieuw Amsterdam, Nieuw York later aan, in die omgeving van waar Edwards 100 jaar later sou optree. Aan die ander woorde, die punt wat ek wil maak, Edwards se theologie is gekontekstualiseer en gebore in 'n koloniale konteks wat wortels het na 'n Nederlandse agtergrond, wat volgehou is deur netwerke van mense
wat mekaar geken het, wat met vertalings gewerk het, wat met mekaar gekorrespondeer het, meer as wat een mens dink. Dit bring jou natuurlijk by die punt om te sê, nou maar goed, was Edwards se theologie komende uit de koloniale achtergrond, zou dit ook makkelijker, moet ik zeggen, inslag vind in een koloniale opzet zoals Zuid-Afrika. Ik denk beslis so. Dit is een van die redes waarom Edwardse werk in die opleiding van sendelinge en predikante wat hulle lewe in koloniale omgevings gaan gee, so 'n bepalende rol gespeel het. Sy werke met name, en dit is belangrijk om daaraan te dink, An Account of the Life of David Brainerd, wat 'n sendeling was, maar ook sy boek oor die sonde, waarin hy die erfsonde, original sin, verdedig het, en die history of history of redemption. Die boeke het 'n rol gespeel by sendelinge, by opleidingsinstellings, waarin sendelinge theologisch geskool is, vooral aan die begin van die 19e eeuw, en via die opleidingsplekke, soos die van die Londense sendinggenootskap, moet nou nie kwaad dink van die broeders nie. Dit is eers na die Engelse oorlog dat ons van hulle kwaad begin dink het. Moenie, hulle theologie was eintlik ook gereformeerd van aard en groot belangrike predikante in die Kaaps-Hollandse kerk soos Abraham Fore het by hulle studeer. En ander sendelinge wat na Suid-Afrika toe gekom het, het met Edwardse werke gewerk. In die Londense sendinggenootskap, ek dink aan Moffat, ek dink aan John Philip, ek dink aan Andrew Murray een bietjie later, hoewel Murray nou nie in die Londense sendinggenootskap opgeleid is nie, maar hulle verwys na die werke van President Edwards, wat eintlik 'n 19e eeuwse uitgawe, verkorte uitgawe, en daar is een bietjie getorring aan die uitgawe. As ons vandag Edwards lees, lees asseblief die tekst uitgawes van Yale Universiteit. Die opgesonde 19e eeuwse uitgawes is so een bietjie 19e eeuwse uitgepak. Daar is verkortings, daar is sekere goed weggelaat. Die een uitsondering waarop Adrian en ek afgekom het, was in die opleiding van die Franse gereformeerde kerk in Lesotho, wat vandag bekend staan as die Lesotho Evangelical Church in Southern Africa. Hulle het groot dele van History of the Redemption in hulle dogmatiek kursus oorgeneem en vertaal. So definitief was daar 'n invloed in die sending, maar jy praat nou bietjie na die Afrikaan, die kerke wat deesdae Afrikaans praat, maar wat in die 19e eeuw hoofsaaklik Engels en Nederlands gepraat het, daar kry jy mens die werke van Edwards en volop in die evangelies gesinde kerke uit Engeland. Ek dink nou maar aan die Presbyteriane, die Low Church mense, ek dink aan die Methodiste, die Baptiste en die sending wat uit hulle na vore gekom het. Ook by Fort Heer, Lovedale, waarin daar opleiding gevestig is, waar hierdie boeke gelees is. So dit is aanwesig, maar dit lê in verskillende tradisies en dit het hande gevat en dit bring my by die punt wat ek gemaak het waarmee ek begin het, in die netwerke van mense wat met mekaar gepraat het. Laat ek die netwerk illustreer skalk net aan een voorbeeldjie
Want jy wil net nou werk na die Puritane toe. Jy wil net nou werk na die Puritane toe. En jy wil die Puritane kry in ons eie traditie. Ek soek al lank al na hulle, want Van Riebeeck was nie 'n Puritein nie. Baie beslis nie, want hy leef in 1652 en hy is 'n Nederlander, man. Hulle weet nie van die goed nie. En jy moet ook nie dink is 'n Pietist nie, man. Die Pietiste is in Duitsland, man. Die Nederlanders was net echt gereformeerd en niks meer nie. Maar dit sê ek met my tong in die kies. Ter illustrasie, Bailey, Louis Bailey het 'n boekie geskryf aan die begin van die 17de eeu, 1612. The Practice of Piety, die praktyk of die beoefening van vroomheid. Daardie boek het 'n groter invloed gehad as byvoorbeeld, wel, of ten minste net so groot as John Bunyan se reistogte van pelgrims wat in die kolonies inslag gevind het. Want in die kolonies het die mense te maak met pelgrims wat op plekke kom en nou moet hulle begin uitmaak hoe het die Here nou daarmee te maak dat ek hier gekom het. History of Redemptions gee vir jou 'n antwoord. Die verdediging van die erfsonde gee vir jou 'n antwoord. Jy verstaan. Die lewe van iemand wat 'n verskil gemaak het vir die koninkryk vind inslag. Die beoefening van vroomheid wat in Nederlands vertaal is en wat deel was van die sieketroosters se biblioteek in Cabo de Buena Esperanza het hierdie soort teologie ingedra in 'n koloniale konteks. So, dis daar, ons moet dit gaan soek, fyn beskryf. Dis nog nie heeltemal alles uitgeklaar nie, maar dis tog daar. Maar hou dit maar eers in die 19de eeu. Kom ons in die 20ste eeu lyk dit 'n bietjie anders. Ja, maar kom ons gesels 'n bietjie net en ek wil vir die vraag, miskien kan jy net kortliks vir ons op dit antwoord. Het ons nie tog nodig om 'n bietjie meer blootstelling te kry aan hierdie tipe teologie nie, wat in 'n sekere sin nie verwys nou baie ook na History of Redemption, wat eintlik 'n Bybelse teologie is in 'n sekere sin, wat van ons openbarings histories met die Bybel omgaan, wat op 'n bepaalde benadering dui, wat ek dink eers onlangs bietjie meer inslag gevind het in Afrikaanse teologie. Hoekom sou jy sê het ons nodig as Afrikaners om bietjie meer toeganklik te wees vir hierdie soort teologie, want jy noem nou name soos byvoorbeeld John Philip en Moffat en so aan, en oomblik as ons daardie name noem en ons verbind aan Jonathan Edwards in 'n Afrikaanse konteks, dan jy onmiddellik 'n vooropgestelde idee rondom die teologie van Edwards, wat ouens versigtig laat trap het sê, maar as John Philip vir Edwards bestudeer het, dan weet ek nie of ek met Edwards wil assosieer nie. Hoe gaan ons daardie vooropgestelde idees so 'n bietjie afbreek en eintlik hierdie skat wat ons het in hierdie soort teologie wat ons van die Puritane af gekry het ontsluit? Ja, Skalk, ek sal weer probeer kort wees. Jy weet, as jy my wil kort knip, moet jy vir my sê ek is welkom om in Engels te praat. Die punt is nee, dis hoekom ek het genoem het. Daar was 'n netwerk van mense uit verskillende kerke wat saam geknoop is deur goeie teologie, ook in ons eie konteks. Nou het ek name genoem, ek kan nog name bysit, maar ek is natuurlik bietjie aspris, nê, om nou John Philip by te sit, maar ek is nie histories verkeerd as ek dit doen nie. Ek dink John Philip was in sy teologie kalvinisties, hy het in 'n konteks ingekom, hy het gevra aan 'n konteks. Die geadresseerdes van die vraag was natuurlik ook, jy weet, die koninkryk van alle koninkryke hier op aarde, Engeland. En dit vergeet ons. Ons dink hy mik op die Afrikaners. Moenie so deur mekaar raak nie. Vat hom in sy konteks. Lees hom.
Kijk wat het heeft gedaan. Kijk wat het heeft gezegd. Hoe moet die evangelie verkondigd worden? En je hoeft niet met ons samen te stemmen. Andrew Murray, wat een beduidende rol gespeeld heeft in die verantwoording van die liberale theologie. Moffat, wat een beduidende rol gespeeld heeft in die vestiging van een kerk in Botswana. Die Franse zendelingen in Lesotho, waarin die onderwijs, zelfs die staatse onderwijs vandaag nog, dus christelijke onderwijs, gebaseerd is op die model van die zendelingen, wat op een manier door Edwards beïnvloed is. Nou zit ons in die 21ste eeuw, dan zal ik altijd zeggen, hierdie netwerken wat saamknoop rondom goede theologie, is een beter antwoord op die probleem waarin ons sit, as om dit kerkisties naar binnen gerig en politisch-theologisch te probeer verantwoord. Of theologisch-politisch. Kijk in die contexten, die koloniale contexten, is ons allemaal geneigd om politieke theologie uit te werken. Dit zit in ons aarde. Nou sê ek, kry goeie theologie. Edwards is iemand wat ek dink ons behoort te lees. Moet jy nie te veel steer aan al die ander mense wat hom gelees het nie. Daar is vriende en ander wat die minder vriendelik wil begin, maar lees hom en laat ons dit met mekaar begin deel om dit relevant te maak ten einde goede begronde theologie te bouwen. Vooral onder die kerken wat in die 20ste eeuw hulle self as Afrikaans sprekend begin sien het en ontdek het. Dat, jy weet, die Engelse oorlog het een hele stuk theologie ons uit die handen geslaan. Onder andere Edwards. Jou opmerkings net nou is een bewijs daarvan. En ek dink ons moet oor die goed klim en weer die 17de, wel, die reformatie was een netwerk van theologie waar mense uit verskillende kontekste rondom theologie verenig het. Die 17de eeuw, die 18de eeuw, die 19de eeuw, goed, die 19de eeuw het een bykie activisme in hom gehad, wat my een bykie dwars in die krop steek soms, en hulle die empire het ingemeng, en die republieke het ingemeng, en al sy goed, maar die theologie was daar, en ek denk nou is dit belangrijk, dat ons na goeie theologie kyk, en dit met mekaar deel. Dit was nou so bondig as wat ek kon, jammer. Nou, maar goed, Dominee Henning, ek sien net jou hand op, maar ek gaan jou vraag om so 'n bietjie die vraag terug te hou, dat ons net eerst die vraag wat ek vir die broeders aangestuur het afhandel, dan sal ek bietjie kans gee as daar een of twee van die deelnemers wat de vraag het, so hou net jou vraag so 'n bietjie terug. Prof Adrian, ek wil nou weer na u toe beweeg. Ons probeer nou met hierdie klein uitgawekie of dun boekie van sondaars in die hand van 'n toornige God, wat maar eindelijk net vir mense so 3 druppels laat proe van Edwards, en waarschijnlijk ook dit een sekere aspect van Edwards laat proe, wil ons toch probeer om een bykie vir Edwards aan die Afrikaans sprekende kerk bekend te stel. Nou, hierdie preek het een geweldige impak gehad toe Edwards dit in Enfield gepreek het in 1741. Sommige mense meen selfs dat hierdie preek een van die groot katalysators was vir die groot herlewing in Amerika. Wil jy nie vir ons sê waarom hierdie preek so groot impak gehad het nie? Dit selfs vandag nog as een van die meest gerekende teologiese bydraes beskou word. Ja, first of all, I think we have to place it in the historical context, because before Edwards preached this sermon, one of the revival preachers of the time was George Whitefield, who came from England to North America and to preach in a way
that was very different than, for example, Edward's preaching. What was different? First of all, George Whitefield preached extemporaneously. No notes, very little notes, from the heart, from the mind, appeal to the people. His message was a very evangelistic message. In fact, it is Sarah Edwards who write to one of her friends that she heard George Whitefield preach, and she said, he is less doctrinal and more evangelistic than what we hear in New England. Okay? Second, the very strong focus on the new birth. The very strong focus on the new birth in the preaching of George Whitefield. And thirdly, the appeal to personal faith. A very strong appeal. Not an altar call, what you will see in the 19th century in Charles Finney, but a very strong appeal to personal faith. So evangelistic message, the gospel message, focus on the new birth, regeneration, conversion, bekering, and the personal faith. Then Edwards begins to preach this sermon. First of all, in terms of revival, Edwards always understood that a revival, a spiritual revival, was a surprising work of God. It's not a human initiative. It is a surprising work of God. Revival, also following this sermon, unites and divides. So, although I think we can commend you, Skalk, and the publishers to publish this sermon, and maybe there is a longing in South Africa for a revival, keep in mind that it can unite, but also that it can divide. Forward, why is this sermon important in American preaching? From a homiletical point of view, it has a very strong literary features. For example, the use of images. And that is more than the so-called spider over the gate of hell. The point is that images that function in Edwards' preaching, and not just in this sermon, although this sermon is very representative, the images used in Edwards' preaching is always for people to recall the sermon in an easier way, and that it has effect on their personal life. And I think also this sermon is very characteristic of Edwards, that on the one hand, he is not afraid to call sin, sin, but also is not afraid to proclaim the glorious gospel of the Lord Jesus Christ. Both, not one at the expense. And in the end of the day, I think this is one of those sermons that has been widely used in New England as part of revival. But it has to be read in its historical context, keeping in mind that Edwards himself saw the entire work of revival and revivals as a surprising work of God. Met dit in gedachte, Prof. Adrian, wil ik graag voor een oomblik bij u bly. Dit is so dat een mens Edwards binnen sy context moet lees, maar wat hierdie preek vir een mens laat uitstaan, is die feit dat dit een baie universele boodskap en een tydlose boodskap bevat. Die boodskap wat die mens in sy verhouding teenoor God stel en om herinner aan daardie verhouding en die oproep om tot bekering te kom ten einde die oordeel van God vry te spring. Maar een preek soos hierdie is nie sonder kritiek nie. Daar is baie kritiek daarteen. Dit kritiek beskryf dikwels hierdie preek as 'n wesenwekkende voorbeeld van alles wat fout is met Calvinisme en met die Puriteinse theologie. En ek dink die kritiek word waarskynlik die beste uitgedruk in onlangse werke soos die van Jill Heckel met die titel Sinners in the Hands of a Loving God. Is God truly an angry judge? En die van Brian Zant, wat hy dieselfde klink, titel daarvan, Sinners in the Hands of a Loving God, The Scandalous Truth
of the very good news. Nou, die spanning tussen Godse gerechtigheid en sy genade, hierdie twee dinge, wat u nou ook genoem het, wat Edwards beide recht kry om te hanteer, sonder dat hy die een doen ten koste van die ander een, word eintlik hierdie kritiek op die spits gedryf. Nou wil ek vir u vra, lees ons Edwards reg, lees ons hierdie preek van hom reg, sonder as in die hand van die toornige God, as ons bloot aflei, dat Edwards vir God in hierdie preek uitgebeeld het as eenzijdig uitgebeeld het as een kwaai God, een gewelddadige God, een veroordelende God. Is het maar net een vuur en swaal of een fire and brimstone sermon sonder enige teken van Godse genade en liefde? Wat sou jy antwoord? Ja, maybe that has more to do with the reader than with Edwards, first of all. Secondly, I think what you see in this sermon of Edwards, there is an, as far as I see, a balance between God's justice, and divine mercy. And what you very often see, and when you refer to these books that you just mentioned, they want to have a God of mercy without justice, but that is not mercy. Or they think this is a God of divine justice without mercy. That is not justice and that is not mercy. So I think we need to keep that together as Edwards suggests. And when you begin to separate, I think also theologically speaking, you create a significant problem. Now, having said that, I also want to remark, although the sermon has been blessed in the time of Edwards and thereafter from time to time, not always, but from time to time, it is a sermon of the 18th century, and we live in the 21st century. So it does not make any sense to glorify the past. I think we really should keep in mind we live in the 21st century. Now, that does not mean that the essence of Edwards' sermon can be preached today and with hope of a revival. But I think we should avoid to say this is the only example that we can expect for revival of today. A good example is Billy Graham used the sermon in 1949 in an evangelistic tour in Los Angeles and has used this sermon as a template but reworked some of the material to an, say, 1950s public audience that resonated with an American public in listening. And many have been blessed and been converted on that evangelistic tour of Billy Graham. And yes, some have said later on, Billy Graham made the sermon less Calvinistic and maybe more Arminian. That is maybe possible. That's not my point. My point is using the sermon and rewriting it for a 21st century audience, I think is a commendable thing. I think the publication in Afrikaans right now, I think is an entry point of beginning to rethink this, how we can make use of this material for the spiritual benefit of the nation. Because keep in mind, Edwards was preaching throughout New England, not just for himself, for his own congregation. So this has a wide appeal. And I think if we keep that vision in place, the publication of this sermon of Edwards in Afrikaans is not just for one denomination. I think this should be read throughout the nation as such. Prof Dolf, ek wil graag bly by die onderwerp van kritiek teen die preek, want vanuit Afrikaanse kringe is daar natuurlik ook kritiek teen 'n preek soos hierdie en teen Puriteinse teologie, en miskien spreek dit ook maar van ons eie onkunde. Die type opwerpings wat die mense hoor is, mense skepties oor terme soos erlewing, wat hulle dan verbind aan iemand soos Jonathan Edwards, terwyl Adrian eintlik nou vir ons mooi uitgewys het, dat Edwards maar net eintlik een van die predikers was, wat in die tydperk van die erlewing opgetree, dat daar eintlik baie ander predikers ook was, maar
Partykeer dan hang mense onderop maar een beetje uit, wanneer jy nou nie so mooi ingelig is oor al die dinge nie, en jy hoor een woord soos herlewing, en jy verbind dit aan iemand soos Jonathan Edwards, jy verbind dit aan sekere tradities, jy het een sekere vorm van kerkwees, waarmee jy nie altyd gemakkelijk is nie, en dan hoor mense ook uitsprake dat herlevingsbeweging dalk meer te doen het met die pietisme as met die gereformeerde leer. Hoe zou u op hierdie kritiek reageer, Pastoor? Dolf, je bent Prof. Dolf, is nog gemute, so sit het van sy microfoon aan. Ja, ek wil dit baie graag bondig hou. Die, kyk, die begrip herlewing het 'n eie geskiedenis. Dis 'n vertaling van 'n 19e eeuse concept revival. By Edwards was het awakening, wat eintlik terug lê agter uit Edwards na 1716-85, waar predikante, onder andere Samuel Stoddart, sy oupa meen ek, in hulle bediening, die erns waarmee hulle die woord bedien het, tye in die gemeente se lewe gesien het wat gelyk het op 'n opwaking, 'n ontwaking. En dan het dit weer getaan en so kon hulle die patroon sien. Awakening wat weer leegloop, awakening wat weer uitloop. Edwards self het 'n kritiek geskryf op die impak van sy preek, wat blykbaar, ek sê blykbaar, nie klaarblyklik nie, maar wat blykbaar net weer verdwyn het voor die son. En hy het dit toegeskryf aan mense wat die evangelie gehoor het asof dit in Arminiaanse voorveronderstellings verpak is. As dit om jou keuse gaan jy naderhand moeg word vir jou keuse. Jy gaan dit nie kan volhou nie. Jy sien, dis hoekom ek dink, wat Adrian ook gesê, die essensie van die preek, die prediking van God, wat die Vader is in Christus, die gekruisigde, nee, is met soveel integriteit en opregtheid verkondig, dat mense moes hoor dat dit daarin, en om die appel wat daarin na vore kom, gaan om die Christus van die geloof, en nie om die geloof in Christus. Dit is 'n onderskeiding wat ek maak. Maar dis soos in daardie gebou wat daar in julle land staan, julle buurdorp op die waterskeiding, nê. Dis in die Vaalrivier en die Krokodilrivier. Die water wat aan die suidekant se geet afloop, land in die Atlantiese Oseaan. Suid-Atlantiese Oseaan, nê. Die water wat aan die noordekant afloop, nê, slinger by Hartbeespoort verby tot in die Indiese Oseaan. Dis wat ek bedoel met hierdie onderskeiding. Die Christus van die geloof en die geloof in Christus kan konsekwensies hê wat ver uit mekaar uit lê. En dis wat gebeur in die teologie wat met die gekruisigde Christus in die verkondiging na vore kom, en wat die klem algaande verskuif na die mens wat moet beslissing maak. Jy sien, dit kry 'n mens ook in die ontvangs van Edwards in die teologie. Dus kry jy Edwards terug in die revivalistiese teologie van die 19e eeu, en in die 20ste eeu ook die kerels wat hier na die Engelse oorlog opgedaag het, om die verslane
boere mense te bekeer. Dit het gebeur, dat kerke daaruit na vore gekom. Dit was ook een oorweegrede om mense in die concentratiekampe te bedien, maar ek dink die perspektief wat jy op Edwards instel, het meer te maken daarmee dat de mens naar die essentie van sy theologie kyk, naar die bedoeling, naar hom in sy hele theologische bediening, zodat jy nie eenzijdig fundamentalistisch hom ontsluit met pietis, puritanistisch, revivalist nie. Jy sien, dan is jy ook nie theologisch eerlijk nie. So ek sou dit in hierdie lijn probeer antwoord. Goed, professors, ek sê vir u baie dankie, ek wil graag geleentheid gee, ons het nou ons beplan van lig en duisternis uitgewers se kant af een verootmoedigingssondag, waar ons graag gemeentes aanmoedig om die wese van hierdie preek, tenminste, want het is een baie lang preek, in Afrikaans te preek oor kerkgrense heen, ons beplan het vir die 24ste Julie, en die bedoeling daarvan is regtig om verootmoediging ook te laat fokus op dit wat regtig verootmoediging behoort te wees. Want in Suid-Afrika het ons ook een lang traditie van verootmoediging, wat met baie sake te doen het, as ons in die moeilikheid is, dan bid ons so sekere goed, en as ons iets wil hê, dan vra ons daarvoor op een sekere manier, en ons doen dit alles verootmoediging. Terwyl ons hier van lig en duisternis een kant gevoel het, en dit is iets wat deurgangs in ons gesprek na vore gekom het, dat Edwards se teologie en specifiek die wijze waarop hy die evangelie aanbied in hierdie preek vir ons die regte fondasie lê vir verootmoediging, namelijk dat hy die fokus plaas op God as 'n soewereine God en die mens wat absoluut van sy genade afhanklik is vir redding. So ek noem dit so ter afsluiting, ek sou graag nog die kommentaar bietjie daarop wou gehad het, maar ons tyd is min, ek wil net vra hier's deelnemers of mense wat ingeskakel het op hierdie onderhoud, en ek wil hoor is daar dalk iemand wat 'n vraag het, ek gaan miskien so Prof. Adrian gaan eers vir u 'n kans gee, en kan almal solank hulle hande opsteek wat graag 'n vraag wil vra, so ek sou van almal 'n kans gee wat wil om een vraag te vra. Thank you, Skolf. I think to have a day of repentance, I think for maybe for every Christian, that is a desirable thing to see. But I think also you should realize and learning from Edwards what you are asking for. If we see the fruit of revival in the 18th century because of Edwards' preaching, we see a stronger focus on preaching, which is a very good thing. Very strong focus on preaching. Secondly, we see major social changes in the society. Don't underestimate when the revival breaks out. There will happen things that maybe you don't oversee right now. The social changes played out in Edwards' world in two ways. Women got a voice. So women Bible studies started, women care, widow cares, care for orphanages. So women got a voice. But also, and I think in a South Africa context, but as it was in New England, also the native people and the slave people, the black people, the African people, they also got a voice. For example, after the revival, the Lord's Supper was celebrated with all people of the congregation. Some of the men were trained for pastorate and ministry, and many revival preachers came out of that tradition in the black communities. So I think we always have to realize when one asks or one prays for revival, maybe unexpected things happen that you don't oversee and what you have asked for. At the same time, I think your question, I think, is not just restricted for South Africa.
I think it is also here in the United States, maybe particularly in the United States at this point, or in the Western world as such. But to keep this intellect and piety together, and also the way Edwards was thinking. Edwards' thinking was around three epistemological pillars: scripture, reason, and experience. And I think if we preach in that way today, you can expect God's blessing upon those type of preaching. Christ-centered, God-glorifying, scripture as the basis, reason and experience. Thank you. Dankie, Prof. Dolf, nou sal ek vir u ook moet 'n kans gee om te reageer voor ek vir Henning kans gee om sy vraag te vra. Nee, laat, ja kyk, dis precies die punt. Wat Adrian maak, is jy kan nie die gesag in Edwards se preek lê nie in Edwards nie, maar in die evangelie. En ek het al dikwels in my terugkyk op al die dinge wat deur ons gegaan het op die teologie gesê, ja, dit is regtig tyd dat ons in die prediking, natuurlik ook in die opleiding, maar in die prediking erns maak met die goed waaroor dit regtig gaan. En in Edwards se tyd, die drie pilare, ja, ek self sou ook dit alles wou saambring in die een woordjie, Christus prediking. Ja, dit is die belangrike. En wat natuurlik op 'n experience of 'n ervaring uitloop, ons het natuurlik ook 'n sekere konnotasie aan daardie ervaring, maar die tydse prediking, die bedoeling met experiential preaching, is eintlik wanneer daar geesgewerkte hartsverandering kom, dan kom daar ook 'n verandering in die lewe, en dit is die ervaring wat ons wil hê, nie een of ander bonatuurlike mystiese ervaring nie, maar die hartsverandering wat in ons optrede na vore kom. Dominee Henning, ek gaan vir jou kans gee om 'n vraag te vra. Ons tyd hardloop uit, ek gaan as jy op kort kan hou en is jy welkom. Dankie Dominee Skalk. Goeienaand aan die professore, is aangenaam om weer te sien. My vraag is meer gerig op die vraag wat Prof Brits bespreek het toe ek uiteindelik kon inskakel na beerdkrag afgegaan het, en dit was of weer aangegaan het. En dit is rondom die ontvangs van die Puriteine in Suid-Afrikaanse konteks. Nou, hoewel Edward self nie ter sprake is in die lyn wat ek wil uitlig nie, of wil ondersoek nie, is die Puriteine wel, Prof Nele het al by herhaling die opmerking gemaak dat daar baie sterk band getrek kan word tussen die Puriteine en die nadere reformatie in die herlewing, of die, kom ons gebruik nie die woord herlewing nie, maar die nadere reformatie wat ons dan in Nederland later gesien het. En dan weet ons dan nou van daaraf dat iemand so Smuitegeld baie goed ontvang is hier in Suid-Afrika. Nou my vraag aan wese is dus, kan ons die Puriteine in karakters of in skrywers so Smuitegeld en Abrakel en dies meer wat dan uiteindelik ook invloed gehad het hierso, kan ons die ontvang so terugtrek, of is dit nie moontlik nie? Ek sal kort wees. As jy die geskiedenis van die ontvangs van die teologie beskryf, moet jy dit uit die bronne uit doen. Dis so eenvoudig soos dit. En dan moet jy ook daarmee rekening hou dat jy noem nou skrywers, die sogenaamde oude skrywers. In hulle eie tyd was hulle natuurlik nie so genoem nie, nê. So daar kom in die geskiedenis interpretasie en herinterpretasie, en daar ontwikkel beelde wat nie noodwendig ooreenkom met die werklikheid nie. Die werklikheid is natuurlik dat jy daarmee rekening moet hou dat iets soos Puriteinse teologie was 'n katolieke teologie, 'n ekumeniese teologie. Louis Bailey, waarna ek verwys het, wat hier aangekom het saam met Weiland, was 'n Puritein. En hy is in Nederlands vertaal. En die Nederlandse professor van Utrecht, genaamd Voetius, as jy wil weet hoe lyk Voetius, kyk maar net na Prof Adrian. Hulle lyk vir my presies dieselfde.
Ja, bijna. Het Louis Bailey's beoefening van die praktijk van vroomheid met kritische kantaantekeningen begeleid. Hoe kom nou? Hij is aan Footies. Hij kon niet eens eindelijk Engels lees nie. Hy het van een goede vertaling gebruik gemaakt. Maar hij kon Latijn praten weer met hom nou nie verkwal het nie. Verstaan? Ek dink een mens moet kijken. Dus die net een traject nie. Maar dit is een samenhang wat mensen gedraaid. En als je die samenhang verloor, en nou praat ik weer contextueel, dan is je geneig om fundamentalistisch te worden. En dan spring jij op goed wat jou moet draaien, zoals politieke theologieën of radicalisme, of jij klim op een sectarische wa. Je ziet, dus die probleem waarmee ons in ons huidige context zit. Maar goed, daarmee wil ik ophou. Goed. Baie dankie. Ek dink ons gaan hier halt roep. Ek sien nie nog hande van enige iemand wat iets wil vra nie. Ek wil graag baie dankie sê Prof. Adrian, Prof. Dolf, dat julle tyd geneem het, dat julle skedules uit om saam met ons te kuier en met ons oor hierdie belangrike onderwerp te gesels. En dit is ons gebed ook hier by Lig en Duisternis Uitgewers, dat die Here dan hierdie ou klein eenvoudige boekie met hierdie preek van Edwards, maar ek wil eintlik dit saamvat met die evangelie boodskap waar Jesus Christus en sy verlossing sentraal staan, dat hy dit sal gebruik in Suid-Afrika en reg oor die wêreld om herlewing te bewerk of 'n ontwaking te bewerk wat op God se eer gerig is. Want en dit kan ons nie doen selfs deur die beste oratoriese vermoëns, ons spraakvermoëns nie, of selfs om het preek op die duidelijkste moontlike manier te formuleer nie, maar soos Prof. Adrian gesê het, ons moet besef, dit gaan daaroor dat dit iets is wat hierdie gees bewerk word. Kom ons bid daarvoor en mag die Here ook hierdie projek van ons seën, en ek wil graag vir u, Prof. Adrian en Prof. Dolf ook sê, baie sterkte en baie seën met die werk en waar u betrokke is. Baie dankie, broeders en sisters. Baie dankie, Skalop, ja. Baie dankie, baie, tot ziens Adrian.